As 'n polisiestasie. Ons het 'n verdagte ingebring. Ons het gesnap. En daar is niemand in die polisiestasie nie. Daar is nie 'n polisieman in die stasie nie. Die radio is onbeheer. Telefone. Hier is niemand nie. Wat gaan aan nie? Kluis kan gaan inbreek of ons 'n paar gunne steel. Is niemand in die plekje achter nie. Nie een siel nie. Staat hier bij vel voor sy kantoor. Niemand daar nie. Niemand hier achter nie. Toilette, toilette, die rinde tijd. Ek wonder, is ons polismanne gevang? Is hulle geroep? Is daar nie belangstelling nie? Waar gaan ons misdaad heen? Dan vraag jy nou die vraag as jy by polisiestasie kom. Waar gaan ons misdaad heen? Dan sê hulle nee. En dan ja. Mense, ek hoop hierdie video gaan sommer landwyd. Sommer hoor by die kommissarisse draai en die hele toet draai en sommer kaart blanche en die hele wêreld vol. Want hierdie is regtig onaanvaarbaar.